En nou na die minister van Finansies. Tito Mboweni lever môre sy begrotingsrede. Ilse Marie Leroux het by 'n paar ekonome geaanklop om te hoor wat hulle van hierdie belangrike toespraak verwag. Baie ekonome sien môre se begrotingsrede as 'n maak of breek oomblik vir die ekonomie. Die minister van Finansies, Tito Mboweni, sal met planne voor een dag moet kom wat die ekonomie 'n hupstoot kan gee, die rekordhoë skuld en werkloosheidsvlakke aanspreek, om nie eens te praat van wat gedoen moet word met die sukkelende staatsentiteite soos Eskom en die SAL nie. Belastingbetalers is ook angstig want daar word bespiegel dat ons dalk heel wat meer belasting gaan moet betaal. Die finansiële beplanner Rikus Snell sê Mboweni bevind hom uit 'n politieke oogpunt ook in 'n moeilike situasie. Dit is wel bekend dat hy gereeld koppe stamp met ander ANC-lede en die regering wat 'n sosialistiese stelsel voorstaan. Mboweni het byvoorbeeld in die verlede gesê die SAL moet verkoop word net om deur die ANC oor die vingers getik te word. Hy is dus eintlik met sy rug teen die muur. Die begrotingsrede gaan in elk geval baie kritiek kry, al maak hy van, kom ons sê, 5 uit 10 van die regte besluite. Binne in daai politieke raamwerk, waar binne hulle self bevind, dink ek is dit 'n ongelooflike moeilike posisie. Ekonomes sê hulle sal veral hulle ore spits vir werkbare planne om die land se energiekrisis op te los. Vir elke dag wat beurtkrag ingestel word, kos dit die land miljarde rand. Dan wil hulle ook hê Mboweni moet die netelige kwessie van staatsbesteding takel. So ek dink ons sal graag meer van die impak aan die bestedingskant wil sien. Veral aan die loonrekening. Jy weet die regering het nou al reeds die laaste paar jaar aan kapitaalbesteding teruggesny, aan goedere en dienste teruggesny. Dit is regtig nou tyd om na daai loonrekening te kyk. Kyk, ek besef dit is moeilik, maar dit is eintlik wat ons nou moet doen. Ek dink nie die ekonomie wat al reeds op sy knieë is kan veel hoër belastinglas aan teen nie. Die meeste ekonome is dit eens dat Mboweni se toespraak beslis nie goeie nuus gaan wees vir Jan Alemanni en die staat gaan meer geld uit jou burg kom wat wil. Ongelukkig verwag ons dat hy BTW moontlik gaan verhoog. Ons weet nog nie of dit met 50 basispunte of 100 basispunte is nie, maar hy het nie baie ruimte om regtig veranderings op ander plekke te doen nie, so ons verwag ongelukkige verhoging in BTW. Ons verwag ook dat hy blokgryping gaan toelaat rondom persoonlike inkomstebelasting, so met ander woorde nie die belastingskale ten volle aanpas vir inflasie nie. Ons verwag ook dat hy wel gaan sny aan staatsbesteding. Ons is nuuskierig om te sien waar. Moontlik aan die salarisrekening, dis een van die areas wat die grootste impak kan maak, maar hoe presies hy dit gaan doen, weet ek nie. Ongelukkig dink ek gaan Tito heelwat belastingverhogings aankondig. Of dit nou BTW is, of addisionele topmarginale koers vir hoër inkomste groepe, of baie brandstof levyverhogings. Ek dink ook hy gaan nie genoeg snoei aan die loonrekening nie. Ek dink nie hy gaan genoeg snoei aan ander staatsbesteding nie. So ongelukkig dink ek gaan dit 'n redelike swak begroting wees. Mboweni se toespraak sal ook in die buiteland fyn dopgehou word, want die kredietgradeerder Moody's blaas in ons nekke. Ek dink hy gaan iets doen, maar daai iets wat hy gaan doen, gaan nie heeltemal te min wees om eerstens die ekonomie te stimuleer. Met ander woorde, dit gaan nie sake of verbruikersvertroue verbeter nie. En ek dink ook nie dit gaan genoeg wees om Moody's te verhoed om ons af te gradeer nie. Die grootste nagevolg daarvan as hy nie die nodige veranderings maak en implementeer nie, is dat ons nog vir 'n hele klompie jare gaan aansukkel met lae ekonomiese groei. Dat ons nie werkskepping gaan sien soos wat ons moet nie en dat die kwessies rondom Eskom veral nie uitgesorteer gaan word nie.